Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Iets wat 'n mens nooit moet vergeet nie, is dat jy word soos die mense in wie se geselskap jy kies om te wees. Maak dus seker dat jy jou omsingel met wyse mense. Spreuke 13 vers 20 sê: Gaan met die wyse om, dan word jy wys. Maar hy wat met dwaase verkeer, versleg. Die woord beveel ons om te luister na die insig en raad van wyse mense. Maar waarsku ons ook om nie met die dwaase om te gaan nie. Ons moet die onderskeidingsvermoë hê om te weet wie om na te luister en wie nie. Ongelukkig is daar baie slegte raadgewers in hierdie wêreld. So vra jouself af, met wie omring jy jouself? Na wie toe gaan jy vir raad? Wie het 'n groot invloed op jou lewe? Wees versigtig wie jy toelaat in jou direkte sirkel en maak seker jy kies jou vriende biddend. Want gewoonlik is dit die mense wat die naaste aan 'n mens is, wat die vermoë het om jou te maak of te breek. Maak dus seker voordat jy net enige iemand se advies toepas in jou lewe. Maak seker dat hulle eerstens mense is met integriteit. Tweedens, mense is wat in geloof lewe en 'n pad stap saam met God. Derdens, mense is wat dieselfde visie as jy deel. Vierdens, mense is wat lojaal is. En laastens, mense is wat sensitief is vir die Heilige Gees. Soek hierdie eienskappe in diegene wat jou raad gee. Maar bo dit alles, maak seker dat jy God se insette kry. Die Bybel sê in Jesaja 30 vers 21: En jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop, wanneer jy regs of wanneer jy links wil gaan. Maak seker dat die doelwitte en planne wat jy gestel het, in harmonie is met God se wil vir jou lewe. Want as dit nie is nie, kan jy die beste adviseurs in die wêreld hê, maar dit sal jou niks baat nie. Here, help my om tussen die regte en die verkeerde raad in my lewe te onderskei. Help my om ook nederig en oop te wees vir u leiding en altyd te erken dat u die bron van alle wysheid is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.